Hulle wil gou vinnig met u iets deel. Hulle sien ek nog dieselfde klere aan, vol stof, alles afgelaai, maar ek kan nie stil bly nie. Ek moet dit met u deel. En dit is my die wonder van die evangelie. En vanmiddag se boodskap waar daar soveel mense uitgekom het. Ek sê dit gewoonlik nie op kamera nie, want ek wil nie mense blootstel nie. Maar weet jy wat? Toe ons klaar is, kom twee mense uitgestap om hulle hart vir die Here te gee. En dit is waaroor dit gaan. Die vroukie sê vir my, sy is onderwyseres, sy na woorde was gewees, sy sê vir my, pastoor, sy sê dat ek drink geweldig baie. En sy sê vir my, sy gaan elke Sondag kerk toe. En ek vraag vir haar, het jy jou saak met God al reg gemaak? En sy sê nog nooit nie. Luister wat ek sê, sy sit in die kerk, Sondag vir Sondag, maar sy het nog nooit te hart vir die Here gegee nie. Wat 'n voorreg om daai mense na die Here toe te kon lei en die vreugde wat hulle kon ervaar. En weet jy wat die wonderlikste? Trane wat loop van dankbaarheid. Dit is die evangelie wat ons moet verkondig. Wat mense wat verlore is, hoop gee. Ek eer God daarvoor. Gaan in die vrede van die Here. En jy saam met my, wees saam met my bly. God seën u.